Ek dink daar is genoeg bewyse in die lewe dat Spreuke 18 vers 24, die A-gedeelte, tog waar is. Baie vriende kan jou ruïneer, maar die B-gedeelte moenie met dieselfde bad water by die deur uitgegooi word nie. Want hy sê, maar daar is 'n vriend. Jy luister na Kort en Kragtig en ek is Fanie Meyburg. Kom ons word kragtig deur die woord. Ek groet jou, ek hoop dit gaan baie goed met jou. Ek gesels met jou oor 'n vriend. Spreuke 17 vers 17. Die vriend het altyd lief en die broer word gebore met die oog op die nood. Nou ek herhaal gou my inleiding. Daar is genoeg bewyse in die lewe dat Spreuke 18 vers 24, en ons gaan dit nou lees, die A-gedeelte tog waar is, wat sê dat baie vriende jou kan ruïneer, maar die B-gedeelte moet ons ook nie met dieselfde bad water by die deur uitgooi nie, want hy sê, maar daar is 'n vriend. Jy weet, 'n broer, veral met wie jy goeie bande het, is vir jou goud werd. En deur die Here se genade is ek baie lief vir my ou boet, en as ek hom R100 moes gee vir elke keer wat ek op sy knoppie moes druk vir raad, dan was hy al 'n redelike welgestelde man, want hy het soveel kennis. Hy beteken vir my baie. Tog fokus ek so bietjie vanoggend op die waarde van 'n vriend, soos Salomo ook redelik baie kere van praat. En so 'n vriend is van onskatbare waarde. Die eerste gedagte wat Salomo sê, hy sê daar is 'n vriend wat sterker is as 'n broer. Spreuke 18 vers 24. 'n Man met baie vriende word geruïneer, maar daar is 'n vriend wat sterker aanhang as 'n broer. Familiebande, nê, bring soms striwelinge en soms is daar dinge wat jy eerder van jou familie sal wil weghou. En natuurlik, jy doen dit ter wille van familiebande, omdat eerder ander wete sal kies om dinge te hanteer in plaas van deur jou familiekring. En hierdie gedagte spreek dan van daardie vriend wat sterker is as 'n broer. Dis nie dat jou broer nie die vermoëns het wat 'n vriend het nie, maar terwille soms van die verhouding is dit beter om 'n neutrale persoon tog jou toevlug te maak. En ook 'n broer gaan wil help uit sentiment, nê, en uit bloedverhouding. Maar die vriend kyk verby al daardie dinge. En nou ja, jou broer soos myne bly in elk geval 900 km van my af. So wie is beter op die einde van die dag en wie hang sterker aan? Wie ken jou prentjie beter as die een wat nader is as jou broer? En dit is jou vriend. Die tweede ene wat Salomo van praat, is 'n vriend deur wonde. Die vriend deur wonde, Spreuke 27 vers 6. Hy sê die wonde deur een wat lief het, is opreg bedoel. Hy sê maar die soene deur 'n vyand is oorvloedig. Ek kan jou vandag sê, nee, 'n vriend wat jy moet koester, is die een wat jou so seer maak deur die waarheid, dat hy vir jou soos 'n vyand voel. Hou hom tog naby, is my voorstel, want hy gaan jou kaalkop die waarheid vertel en jou dalk seer maak deur die dinge en besluite te maak wat tot jou voordeel is, al besef jy dit nie nou nie en op die oomblik nie. So vir jou wil ek vanmôre sê, as dit in jou geval die geval is, staan een tree terug, kyk na jou vriend van 'n afstand en sê dankie dat hy jou vriendskap so hoog ag, dat hy niks sal doen of toelaat om jou lewe en selfs die van jou gesin te verongeluk nie. Die derde vriend is die familievriend. Spreuke 27 vers 10. Moenie jou vriend en die vriend van jou vader verlaat nie, moenie. Salomo praat ook van die vriend van jou pa, en die is 'n belangrike ding, want jou pa se vriend het al familier geword. Hy ken jou ouers, hy weet dalk meer van jou en jou pa se drome as jouself. Hy ken die binnewerke van jou huis, die vreugdes, die uitdagings en selfs jou besigheid of jou boerdery, en hy kan kosbare raad gee uit liefde en selfs om die familietradisies te kan laat voortleef. So 'n vriend, 'n familievriend wat so deur die jare gekom het, kom deur dik en dun, en hy het aangebly toe die ander weggeloop het. Hy het 'n ware vriend geword. Moet hom nie in die rug skop nie. Identifiseer hulle en maak gebruik van hulle waarde en van hulle insette. Al hierdie vriende, nê, het een ding in gemeen. Hulle, so Spreuke 17 vers 17 sê, hulle het altyd lief. Seën en vrede tot ons volgende keer weer rondom God se woord kuier.